Vriende, goeiemôre en welkom op hierdie Vadersdag ook by ons erediens. Vanoggend wil ek graag ons erediens begin met 'n verhaal. En dis 'n Chinese verhaal wat afgespeel het en hierdie keiser het gesê dat hy 'n nuwe skatkismeester soek en toe het hy 50 van die manne uit die stad uit laat kom en hy het vir elkeen van hulle 'n saad gegee en hy het vir hulle gesê dat hulle hierdie saad moet huis toe vat en dat hulle dit moet koester en laat groei. En oor 'n jaar moet hulle terugkom met hulle plante en dan sal hy nou kyk tussen hierdie 50 manne en hy sal dan hulle plante beoordeel en dan sal hy 'n skatkismeester aanstel. So het elkeen van hierdie manne baie opgewonde met hulle saad huis toe gegaan want hulle wil die volgende skatkismeester word. Hulle het hulle saad gaan plant en een van die jong manne se ma se hande of haar vingers was groen geweest. So hy het haar nogal gekontak en van gevra sy moet hom kom help want hy wil so graag hierdie nuwe werk hê. Hulle het die saad geplant en na 'n paar maande het die manne begin gesels oor hierdie saad van hulle en hoe dit opgekom het en hoe hulle bome groei en party het al begin om te praat oor die vrug wat hulle bome begin dra en hierdie jong man het 'n groot stuk benoudheid in sy hart beleef, want sy saad wou nie opkom nie. Daar het niks opgekom uit hierdie saad wat hy ontvang het nie. Later van tyd het hy vir sy ma gesê dat hy wil moed opgee en sy het net gesê, ons sit hierdie saad en ons koester dit en ons kyk, miskien gebeur daar tog iets iewers. 'N jaar het verloop en die manne is almal terug opgewonde, staan hulle voor die keiser met hulle bome en party het sommer nog van die vrugte wat hulle boom dra saam met hulle gehad. Hierdie jong man, Huanzi, het met sy leehouer daar gestaan. Die keiser het verby 49 van hierdie manne geloop en hy was hier en daar nogal in bewondering oor party van die bome wat opgekom het en veral oor die wat vrug gedra het. Toe hy by Huanzi kom, het hy so 'n bietjie teleurgesteld gekyk na hom en gevra: "Waar's jou boom? Waar's dit wat opgekom het, jou plant?" En Huanzi sê: "Ek het alles probeer en ek is jammer, keiser, maar hierdie saad wat jy vir my gegee het, daar wou net nie iets uitkom nie." Die keiser het niks verder gesê nie, hy het net aangestap en so het hy deur al hierdie manne se plante gegaan. Hy het gaan sit op sy stoel en hy het na hulle gekyk en hy het gesê, ek het nou al 50 van julle mans se vrug van dit wat ek vir julle kom gee het van julle arbeid, het ek gesien en ek het dit beoordeel. En daar's een man wie by verre uitstaan oor julle almal en hy gaan die nuwe skatkismeester wees. Vir 'n oomblik het dit so stil geword. En hy het gesê die nuwe skatkismeester is Huanzi. Vriende, jy kan dink dat almal het begin praat en daar was 'n gegons en dit was eintlik vir 'n oomblik te mekaar in die saal gewees en niemand het verstaan nie, maar hoe is dit moontlik want hy het nie eers 'n plan nie. Die keiser het sy hand opgesteek en vir hulle gesê hulle moet wag, hulle moet stil word. En toe vertel hy vir hulle dat hy 50 van presies dieselfde sade gevat het, wat vreemd is want daar was verskillende bome en vrugte en plante wat opgekom het. Hy het 50 van dieselfde sade gevat en hy het dit in kookwater gesit wat beteken dat die saad nie kon ontkiem nie. Huanzi was die enigste een wat eerlik was om te sê dat sy saad nie wou opkom nie. Hy het gesê dat hy graag 'n eerlike man soek om die skatkismeester te wees en dat dit vir hom belangrik is. Eerlikheid is een van die belangrikste eienskappe wat hierdie meester moet hê. En daarom kies hy Huanzi. Vriende, toe ek hierdie verhaal hoor, het ek nogal gedink, hoeveel keer worstel ons nie met die sade van die waarheid en die sade van die leuen in ons lewe nie? Hoeveel keer gebeur dit nie dat ons eintlik maar soos hierdie 49 ander mans omdat dit wat opgekom het nie spektakulêr genoeg is nie, eintlik maar 'n leuen vertel en ander goed rondom dit doen om maar net op te maak vir die mislukking wat ons dink dit is. Ek wonder, hoeveel van hierdie manne het daar gestaan en gedink as ek maar net eerlik wou wees?
hoeveel keer gebeur dit nie in ons eie lewe, dat as ons in 'n hoek gedryf word, ons dink, as ek maar net eerlik was, as ek maar net van die begin af die waarheid gepraat het. Vriende, ook in hierdie COVID-19 tyd, mag dit baie makliker lyk om soms maar so 'n ou lintjie in te druk, want dit sal ons help, wel so dink ons. Maar iewers gaan die oomblik aanbreek wat jy dink, as ek maar net van die begin af die waarheid gepraat het. Daar's soveel sade van leuns wat welig in ons lewe wil groei. Sade wat vir my en jou wil sê, ons is nie genoeg nie. Sade wat vir ons wil sê, ons gaan dit nie maak nie. Sade wat vir ons wil sê, daar is nie vir ons 'n toekoms nie. En dan is daar die saad van die waarheid. En ons weet mos die woord kom leer ons, die waarheid maak vry. En wat is hierdie saad van die waarheid? Dat Jesus sê, niks sal julle van my liefde skei nie. Dat hy sê, julle is meer as oorwinnaars. Hoekom? Omdat julle so sterk is. Nee, deur die krag en die liefde van Jesus. Wat gee ons hierdie krag? Watter krag het ons? Dis dieselfde krag wat Jesus uit die dood uit laat opstaan het. Is die krag wat in my en jou werk vandag. Vriende, ek bid dat jy in die begin van hierdie erediens vandag sal kies dat die saad van die waarheid jou sal kom vrymaak. Dat jy sal kies om in die res van hierdie COVID-19 tyd al moet jy met 'n rooi gesig tussen 50 mense staan omdat jou saad nie opgekom het nie, dat jy eerlik en opreg sal wees in hierdie tyd. Sodat die groot koning Jesus kan glimlag en sê, ek het op regte man gesoek. Ek het iemand gesoek wat die waarheid praat. En uit al 50 was jy die een. Ons gaan na 'n lied luister, The Voice of Truth. 'N Lied wat sê, dat daar soveel stemme in ons koppe en rondom ons in die wêreld beweeg. En watter stem kies ek en jou om na te luister? Watter saad laat ons opkom in ons lewe? Kies ons vir die saad van die waarheid of die saad van die leuen? Kies ons die stem van die waarheid of die stem van die leuen? En terwyl ek en jy na hierdie lied luister, wil ek vir jou vra dat jy sommer vir 'n oomblik net daar sal sit en sommer net sal toelaat dat jy deur die Heilige Gees vandag vir die Here sê, Here, mag die saad van die waarheid in my lewe opkom. En al laat dit my soms in moeilike posisies staan, mag ek nie opgee om eerlik en opreg te wees nie. Want dan sal ek uitstaan bo al die ander. Kom ons luister hierdie lied en dan maak ek en jy volgende die keuse. Hoe ons wil hê, watter saad in ons lewe moet opkom. Die saad van die waarheid wat die woord is, of die saad van die leuen. Kom ons luister. Have the kind of faith it takes to climb out of this boat and in onto the crashing waves, to step out of my comfort zone into the realm of the unknown where Jesus is and he's holding out his hand. But the waves are calling out my name and they laugh at me, reminding me of all the times I tried before and failed. The waves they keep on telling me time and time again, boy, you never win. You never win. But the voice of truth tells me a different story. The voice of truth says do not be afraid. And the voice of truth says this is for my glory. Out of all the voices calling out to me, I will choose to listen and believe the voice of truth. Vriende, in hierdie COVID-19 tyd is die droom van Vader steeds om Jesus te volg, mekaar te versorg en die wêreld te dien. En daarom wil ek in heelsheid ons harte uit dankie sê vir elkeen van u wat u harte, u beursies en die koskaste oopgemaak het en wat kos kerk toe gebring het.
sodat ons gesinne en ons gemeente wat behoefte aan kos het kon help. Ons wil egter vra as jy in die vermoë is om dit weer te kan doen, dat jy vir ons tot en met die einde van die maand weer kos kerk toe sal bring. En dan sal ons reël rondom die eerste week van die nuwe maand, sodat ons dan weer eers vir ons eie gemeentelede en dan is daar nog kos oor is ook vir ons omgewingse mense te kan help. Vriende, op hierdie manier wil ons dankie sê dat julle ons help om ons droom uit te leef, om mekaar te versorg en ook om die wêreld te dien. Vriende, ons lees vanoggend uit Lukas 17 van vers 1 af. Jesus het vir sy disippels gesê, dit is onvermydelik dat daar dinge kom wat mense laat struikel. Maar ellende wag vir die mens wat die oorsaak daarvan is. So 'n mens kan eerder met 'n groot klip aan die nek in die see gegooi word, as dat hy vir een van hierdie kleintjies 'n struikelblok word. Wees dus self op julle hoede. As jou broer verkeerd optree, berisp hom en as hy berou kry, vergewe hom. Selfs as hy 7 maal op 'n dag verkeerd optree teen jou en 7 maal na jou terugkom en sê ek is jammer, moet jy hom vergewe. Die apostel sê toe vir die Here, gee ons meer geloof. Maar die Here antwoord, as julle geloof so groot soos 'n mosterdsaadjie gehad het, sou julle vir hierdie moerbeiboom kon sê, trek jou met wortel en al uit die grond uit en plant jouself in die see en hy sou julle gehoorsaam. Sien nou een van julle te slaaf wat ploeg of vee oppas, sal hy vir die slaaf sê, as hy van die veld af inkom, kom eet eers gou. Nee, natuurlik nie. Hy sal vir hom sê, maak vir my iets klaar vir aandete, sit dan jou voorskoot aan en kom bedien my terwyl ek eet en drink, en daarna kan jy self eet en drink. 'N slaaf wat sy opdrag uitgevoer het, word mos nie bedank nie, of hoe? So is dit ook met julle, as julle alles gedoen het, wat aan julle opgedra is, sê dan, ons is slawe wat niks verdien nie. Ons het gedoen wat ons verplig was om te doen. Ons lees net tot sover. Vriende, ons lees in Lukas 17 waar Jesus weer saam met die disippels op pad is en Jesus is besig om hulle weer te onderrig oor die lewe. Hy begin deur weer met hulle te praat oor die alledaagse, dit wat ons elke dag in ons lewe beleef en wat ons elke dag ervaar. Jesus begin en hy sê vir hulle, ek het julle geleer eintlik van die genade. Ek het julle geleer dat julle gered word uit genade, maar dit beteken nie dat julle carte blanche het om te doen maar net wat julle wil nie. Jesus sê, ek wil graag hê dat julle so moet leef dat dit ander mense nie moet pootjie nie. Dat dit ander mense nie moet trip nie. Ek weet die jonger seuns, so gee jy se ouderdom, as hulle mos nou op die rugbyveld speel pauses, dan enkel tap hulle mos mekaar en dan val hulle nou, dan is dit nou jou manier om jou span met die touchies dan nou te help in die rugby. Op 'n manier sê Jesus hier vir hulle, ek wil nie hê dat julle mense moet enkel tap in die lewe nie. In die spel van die lewe wil ek hê moet julle mense help om hulle beste weergawe te wees. Vriende, Jesus kom sê eintlik as te ware in hierdie teks in Lukas vir hulle, julle moet so leef dat julle 'n advertensie vir my is. En hierdie advertensie wat julle is, moet mense nie laat struikel en val nie, maar dit moet mense juis optel. Dit moet mense juis die beter in hulle self laat raak sien, sodat hulle na God se beeld al hoe meer gevorm en getransformeer kan word. Jesus praat met die disippels en hy waarsku hulle. Hy sê, leef so, dat jy nie ander mense enkel tap, trip, pootjie deur die lewe, sodat hulle struikel en val nie. Vriende, ons weet watter impak advertensies het, né? Hoeveel keer het jy nie alself na advertensie gekyk het, en dan sit jy daar op die bank, en veral nou in die winter wat het so koud is, né? En daar's 'n koffie advertensie, dan voel jy sommer eweskienlik lus vir koffie. Of jy sien een of ander sjokolade of een of ander lekker koek of iets wat geadverteer word en dadelik as jy lus daarvoor. As ons ook die voorskou sien van 'n film, dan besluit ons op die voorskou, jy's dis iets wat ons dink ons nogal sal wil kyk of nee, dis nou nogal nie in ons aard nie. Ons gaan daarvan af om dit te kyk. Advertensies speel 'n super belangrike rol in hoe ons mense beïnvloed word. Vriende, 'n goeie advertensie maak dat mense 2 keer en 3 keer daarna kyk.
Hoeveel keer het ons nie in hierdie tyd die King Price advertensie aangestuur vir mense, daaroor gelag, en op so 'n manier het King Price advertensie net gegroei, die kykertal daarvan gegroei, want dis 'n goeie advertensie en almal hou daarvan en almal kyk dit. Hallo officer. Hallo. Ouch. Ma'am, you're very hot. Yeah, I know, but I'm married. No, ma'am. You're 38. Excuse me? 38? I'm not even 30 yet. Not a single grey hair. Permit. I want to permit. But all the hairdressers are closed moss. Can I go now? Thank you. When nothing out there makes any sense, we do. Still cool. Vriende, Jesus het geweet dat ons gaan sukkel hiermee. Hy het geweet dat daar tye kom wat ons mekaar gaan pootjie en waar ons gepootjie gaan word. En daarom kom hy in hierdie volgende gedeelte van ons teks en hy sê, maar julle moet leer om mekaar te kan vergewe. Jesus kom en sy slogan, sy slagspreuk is vergewe uit genade. Jesus kom en hy sê, as julle mekaar gepootjie het, moet julle mekaar kan vergewe. Dit is iets wat elke dag moet gebeur, selfs 7 keer op 'n dag, sê hy. Vriende, kom ons dink vir 'n oomblik werklik, hoeveel families al uit mekaar geskeer het, uit die wrok, omdat ons gepootjie is in die lewe en nie mekaar kan vergewe nie. Hoeveel ouers en kinders teen mekaar opgestaan het en omdat een die ander een nie wil vergewe nie. Vandag nie eens met mekaar praat nie. Hoeveel broers teen mekaar in opstand gekom het en hulle mekaar gepootjie het, geenkel tappe deur die lewe en nie een van hulle wil opstaan en sê ek vergewe jou, kom ons begin oor nie. Hoeveel keer het ons nie al gesien dat goue vriendskappe vernietig is omdat mense gepootjie is in die lewe en die bagasie saam met hulle dra en nie wil vergewe nie en daarom kan ons mee om die braaivleisvuur saam staan of om 'n koppie tee saam om die tafel sit nie. Vriende, hoeveel wrokke, onvergewensgesindheid het gemaak dat mense nie verder kan aangaan nie, dat verhoudingsskade ly. Jesus kom en hy sê, as julle dan nou mekaar gepootjie het, as julle mekaar laat struikel het in die lewe, dan is die volgende stap dat julle mekaar sal vergewe. Moenie met die bagasie sak op jou skouer loop vir die res van jou lewe nie. Moenie die wrokke dra in jou hart nie. Vriende, dit is nie asof Jesus nie geweet het wat vergifnis kos nie. Hy van alle mense het geweet wat vergifnis kos. Vergifnis kos jou lewe, dit is wat hy gesê het. Ek het gekom, nie om te dien nie, of om gedien te word, maar om te kom dien. Ek dien my Vader in die Koninkryk. Ek wil vir julle kom leer, dat ek myself sal gee. Hy sê, niemand het my lewe by my gevat nie, ek het dit gegee. Jesus weet wat vergifnis kos. Jesus het ook geweet, vergifnis is nie 'n besluit van die hart nie, dis 'n besluit van die kop. Om te vergewe is nie 'n gevoel en 'n emosie, ek kry jou jammer, nou vergewe ek jou nie. Vergifnis is 'n keuse, omdat God my vergewe het, sal ek jou vergewe. Al verdien jy dit nie, al kom het jou nie toe nie. Vriende, dis toch nou die eerste ding wat ons altyd sê is, maar hulle verdien nie my vergifnis nie. Ek en jy verdien eintlik ook nie die vergifnis van Jesus nie. En ons kan vandag baie dankbaar wees dat hy die keuse van vergifnis nie uit sy hart gemaak het nie. Maar dat hy daardie aand in die tuin van Getsemane gebid het, Vader, U wil, nie my wil nie. Ek kies om te kom vergewe. Al wil my hart stry daarteen. Kom sê my kop vir my, is God se plan, God se wil. Vriende, ek weet dat ons ook baie keer vir mekaar sê, dat ons sal nog iewers eendag vergewe as die tyd reg is.
Jesus kom leer vir die disippels, wanneer is die tyd reg? Dis vandag reg, 7 keer vandag. As jy gewag het vir die regte tyd om reg te maak, om te vergewe, om jou ouers te vergewe, om jou broer of jou suster te vergewe, om jou beste vriend te vergewe, weet jy wat die regte tyd is nou en hier vandag, 7 keer vandag. Is nou die tyd om te vergewe. Vriende, mag ek en jy hierdie woorde van Jesus ernstig opneem vandag. Miskien is daar iemand wat aan die ander kant van die foon al vir jare sit en wag om die woorde te hoor, ek vergewe jou. Of om die woorde te hoor, ek is jammer. As hierdie diens vandag klaar is, wil jy nie die manne moet hê, die vroue moet, om jou foon op te tel en daai oproep te maak nie. Vandag is die perfekte tyd daarvoor. Maar Jesus gaan verder. En die disippels het geweet, hulle gaan sukkel nie mee, nie. Daarom toe Jesus vir hulle kom sê, maar julle moet vergewe, het hulle gesê, ons weet ons gaan sukkel. Daarom antwoord hulle Jesus met wat? Daarom sê hulle vir Jesus, help ons asseblief om groter geloof te hê. Here, help ons, ons kort meer geloof, meer geloof. En dan antwoord Jesus hulle en hy sê, julle kort nie meer geloof nie. Julle kort geloof so groot soos 'n mosterdsaad. Vriende, ek weet nie of jy van u en ons het by die skriflesing het gesien hoe groot is hierdie mosterdsaadjies nie. Jesus sê jy kort nie 'n groot geloof nie, net so groot, net so klein moet jou geloof wees. Want u sien die krag lê nie in die grootte van ons geloof nie, die krag lê waar in hom, in wie ons glo. So of ek hierdie klein mosterdsaadjie het en of ek 'n geloof het wat so groot is soos 'n berg, dis nie my geloof wat dit doen nie. Dis hy in wie ek glo wat dit doen. Daarom sê Jesus, maak nie saak jy het nie die groot, spektakulêr, groot, asemrowende geloof nodig nie. Jy het net geloof in God nodig want God is groot genoeg. Ons geloof hoef God nie op te tel nie. Hy is groot genoeg om ons geloof op te tel. Die disippels kom vra vir meer geloof. Want hulle het geweet hulle gaan sukkel. Hulle het geweet hulle gaan mense pootjie. Hulle het geweet hulle gaan sukkel om te vergewe. En Jesus kom sê, wat jy het is genoeg. Daai klein bietjie geloof, dis genoeg. Vriende, baie keer dink ons nie so nie. En toe lees ek hierdie verhaal. En dis 'n ware verhaal van Hattie Mae Wyatt. Dit speel af in Philadelphia in Amerika. Hierdie dogtertjie het buitekant by 'n kerk gestaan en huil. Die dominee het by haar uitgekom en uitgevra hoekom huil sy en sy het gesê dat hulle haar uitgestuur het want ons nie plek vir haar by die sonndagskool nie. Die dominee het haar hand gevat en hy het ingegaan en hy het haar na 'n ander klasie toe gevat. 2 jaar later het hierdie jong meisietjie gesterf. Sy het siek geword en sy het gesterf. Toe die dominee by haar ouers kom, in so 'n bouvallige plekkie, toe sê hulle vir hom, hy het toe nou kom reël vir die begrafnis, en toe sê hulle vir hom, daar's iets wat hulle weet, Hattie sal wil hê, hy moet vat. En hulle gee toe vir hom hierdie klein beursietjie. En toe hy die beursietjie oopmaak, toe is daar 57 sent binne in die beursie en 'n briefie, wat in 'n kinderhandskrifie geskryf is. Hierdie geldjie is om die klein kerkie te help om iets groter te bou sodat meer kinders daarna toe kan gaan en niemand weer weggewys hoef te word nie. Vriende, vir 2 jaar lank het hierdie dogtertjie aan 57 sent gespaar. Dis nie baie nie, dis klein bietjie, klein korreltjie. Maar sy het die geloof gehad dat sy dit kan begin en daar gaan 'n kerk kom wat groot genoeg is sodat niemand weggewys hoef te word nie. Daardie Sondag, toe stap die dominee by die kansel op en hy begin preek, maar hy vertel te vir hulle die verhaal van hierdie klein dogtertjie. En hy sê vir hulle, hier's die eerste 57 sent van geloof dat ons 'n groter gebou gaan hê om meer mense te kan akkommodeer om die woord te kan verkondig. Hy het hulle uitgedaag en vriende, binne 5 jaar het hulle genoeg geld ingesamel om 'n nuwe gebou tot stand te bring.
as jy vandag in Philadelphia kom, dan kan jy gaan kyk die Temple Baptist Church. Hy 3300 sitplekke. Daar's ook die Temple University wat honderde studente oplei. En die Good Samaritan Hospital en 'n sonndagskoolsentrum. En dit het alles begin wil by 57 sent, nee, by geloof so groot soos 'n mosterdsaad. Ek het nie baie in die Here, ek het 57 sent. Maar ek glo in God wat baie het. En hierdie klein dogtertjie se geloof het die verskil gemaak, want sy het geweet 57 sent in God se hand word baie meer. In een van die sonderdag of in die sonderdagskoolsentrum is daar ook 'n skildery van hierdie klein dogtertjie en die briefie wat geskryf is saam met die 57 sent in haar beursie. Jesus het die disippels geantwoord: "Julle het nie groot geloof nodig nie. Julle het geloof nodig so groot soos 'n mosterdsaad." En nou kan ons wonder, maar hoekom 'n mosterdsaad? Was daar nie iets anders wat Jesus kon gebruik nie? Vriende, Jesus het beelde, gelykenisse gebruik wat mense geken het, wat aan hulle leefwêreld ingepas het. En mosterdsaade was oral. As jy in Israel kom, ek onthou toe ons die keer daar was, toe sien ons hierdie plate van goed wat so groei langs die pad en ons vra me, wat is dit? En toe sê hulle, maar dis mosterdsaade. Mosterdbome wat opgekom het. Mosterdplante. Vriende, Jesus gebruik hierdie beeld, want dit was volop, jy kon dit oral sien. Elke keer as hulle verby die pad of op die pad geloop het, dan het hulle iewers sekerlik 'n mosterdsaad gesien wat opkom. En dan het hulle onthou, Jesus het hulle geleer, dis maar hoe groot ons geloof hoef te wees. Maar daar's soveel in die mosterdsaad ingeskryf toe die Here dit gemaak het. Want hierdie mosterdsaad groei wild. En dit groei waar hy val. Jy hoef nie slootjies te maak, die grond te bemes, sodat hierdie mosterdsaadjie gepamper lang moet word om op te kom nie. Daar waar hy val, groei hy. Dis asof Jesus vir hulle wil sê, dat ek wil hê dat julle op die vreemdste denkbare plekke, julle geloof se saad moet groei. Asof hy vir ons sê, dat ons op die plekke wat nie voorberei is nie, ons stuur, sodat die saad van geloof, selfs tussen die bossies, wat wil oorneem, kan opkom. Vriende, beleef ons dit nie in ons land nie, hoeveel bossies, negativiteit, swartgalligheid in ons land opkom. En die Here sê, ek stuur julle tussen dit in, julle hoef nie eens die grond voor te berei nie, julle kan net met julle mosterdsaad geloof ingaan, en dit gaan opkom. Maar die mosterdsaad gaan jy ook nie maklik uitroei nie. Die interessante is, as jy hierdie bossie wil uittrek, en dan val net een van die korreltjies terug in die grond, dan kom hy weer op. Jy roei hulle nie maklik uit nie. Jy sal weet, die ouens wat op plase bly, dorings en allerhande dissels, en goed, jy roei dit nie maklik uit nie. Hulle kom al weer en weer op, en die mosterdsaad ook. So Jesus sê, al probeer mense julle geloof uittrek, as daar net een saaitjie is wat terugval in die grond, sal die plant weer groei. Een saaitjie, 'n klein saaitjie van geloof. Hierdie mosterdsaad groei ook op moeilike plekke. En daarom het die Here Jesus, toe hy hierdie woorde gesê het, eintlik ook vir hulle gesê, daar kom moeilike tye. Hy het dit ook geweet, hy het dit beleef. En in die moeilikste van tye kan julle geloof groei. Vriende, het ons dit nie gesien nie, né? In ons donkerste, moeilikste tye groei ons geloof. Maar die mosterdsaad was ook gebruik as 'n genesingsmiddel. 'n Mediese middel. En daarom stuur Jesus my en jou uit om genesing te bring waar ons kom. Dat ons geloof weer 'n stuk hoop en 'n stuk heel word in ons land sal inbring. Daarom stuur hy my en jou in die geharde, onseker, nie vrugbare, mooi bewerkte landerye nie, in die onseker, harde plekke waar die onkruid groei, die mense vloek en skel, almal negatief is, almal vertel hoe die goed nie werk in ons land nie. Stuur hy my en jou in met wat?
met klein saaitjies van geloof. En hy vra vir my en jou soos vir die dogtertjie, vertrou my. Want die krag lê nie in hoe groot jou geloof is nie. Die krag lê in hoe groot die God is in wie jy glo. Vriende, hierdie teks in Lukas het vir my so baie in hierdie week beteken. En ja, ek moes vir die Here kom jammer sê dat daar tye in my lewe was wat ek bewustelik en onbewustelik mense gepootjie het en ek myself voor hom staan en vra vergewe my Here. Vandag is die dag van vergifnis. Maar is ook die dag waar die Here vir ons wil sê: vertrou my met wat jy het. Glo. Al is jou geloof so klein soos 'n mosterdsaad, is groot genoeg vir God om mee te werk. Mag ek en jy in hierdie donker, moeilike tyd instap. Onvoorbereide grond tussen die dorings en die dussels. En mag ons die saad van geloof in hierdie wêreld gaan saai. Amen. Vriende, ons gaan 'n lied sing saam. Laat Heer, U vrede deur my vloei. Waar haat is, laat ek daar U liefde bring, want ek glo dat my liefde verskil kan maak. Kom ons sit sommer net daar waar ons is en dan sing ons saam. Laat Heer, U vrede deur my vloei. Laat Heer, U vrede deur my vloei. Waar haat is, laat ek daar U liefde bring. Laat ek in pyn en smart vertroostend wees, en krag gee deur geloof in U, o Heer. O Heer, help my om altyd so te leef, om ander hoër as myself te haat. En ook eerder te gee as te verwaag. Laat Heer, U vrede deur my vloei, en laat ek hoop gee waar daar twyfel is. Ek wil U lig in duisternis laat skyn. Laat ware vreugde altyd uit my straal. O Heer, help my om altyd so te leef, om ander hoër as myself te aag. Ja, om lief te hê ander bo myself. As te verwaag. Laat Heer, U vrede deur my vloei, leer my om ook soos U te kan vergeef. Maak my bereid om aan myself te staan, dat ander U al meer in my kan sien. Vriende, ons weet vandag is Vadersdag en daarom wil ons ook vir elke pa wat 'n besonderse rol in sy kinders se lewe gespeel het, wil ons vandag kom salueer. Ons wil vir God die eer gee vir hulle in ons lewe. Ons wil God eer dat ons aardse pa's het wat vir ons kon leer wie God is. Wat vir ons kon leer hoe om te vergewe, hoe om oorniet in die lewe te begin, wat tweede en derde en vierde kanse beteken. Wat ons geleer het wat liefde is, wat beskerming en omgee is. Ons wil dankie sê vir elke pa wat sy rol in sy huis vervul het en ons wil God eer daarvoor. Maar vriende, ons weet ook mos dat daar kinders is wat pa's het wat nie hierdie rolmodelle is nie. Wat hulle stikkend en seer agtergelos het. En ons wil vandag vir die Here vra dat hy hierdie kinders met 'n sagte salf sal kom toemaak. Genesing sal gee. En dan vriende, weet ons dat hier ook vandag manne sit wat
so 'n begeerte na 'n kind het om 'n pa te kan wees wat so graag dit wat die woord hulle leer wil uitleef vir kinders, maar wat nooit die voorreg en die geleentheid daarvoor gehad het nie. En ek wil vandag vra dat ons vir hulle sal bid, dat die Here hulle sal troos en ook hulle seer sal minder maak. So kom ons bid saam vandag. Here, ons wil U op hierdie Vadersdag kom eer vir besonderse paas. Dankie Here vir paas wat vir ons kom leer het wie God is en hoe vergifnis werk en hoe tweede kansen in ons lewe werk. Dankie vir paas Here wat die beeld van God in hulle huis kom uitdraai. Ons wil kom bid ook vir kinders Here wat gewond is deur hulle paas, wat vernietig eenkant gegooi is deur hulle paas. Ons wil kom bid, Here, dat daar 'n sagte sal van U af vandag vir hulle sal wees, dat daar 'n stuk genesing en weer hoop sal kom. En dan, Here, wil ons bid vir elke man wat vandag hier sit en luister en wat so 'n begeerte, 'n honger na kinders het en vir wie die voorreg nooit voor hulle deur kom staan het nie, wat soos Abraham, Here, te oud is. Hulle wat elke jaar op hierdie dag met 'n anderste seer in hulle harte loop, wat nie beskryf kan word in woorde nie, Here. En ons wil bid en vra, mag U hulle kom troos vandag. En dan wil ons bid en sê, dankie dat U ons hemelse Vader is. Dankie dat U 'n goeie, goeie pa is, wat die werke van sy hande in stand hou. En ons is deel daarvan. Ons wil U eer vandag, Vader, want U is 'n goeie, goeie Vader. Amen. Oh, I've heard a thousand stories of what they think you're like, but I've heard the tender whisper of love in the dead of night, and you tell me that you're pleased and that I'm never alone. You're a good, good Father. It's who you are. It's who you are. Vriende, soos wat u weet, kan ons ook nie nou 'n kollektebord omstuur nie, en daarom, as u graag die werk van ons gemeente wil ondersteun, kan u vir ons 'n EFT betaling doen in ons rekening. Dit is 'n Absa rekening, en die naam van die rekening is NG Vaalrivier Gemeente, en die rekeningnommer is 053-058-0032. 053-058-0032. Vriende, vanoggend wil ek die seën oor julle uitspreek, en ek wil 'n ou Fransiskaanse seënbede gebruik daarvoor. Mag die Here jou seën met ongemak oor maklike antwoorde, halwe waarhede en oppervlakkige verhoudings, sodat jy uit die diepte van jou hart kan leef. Mag die Here jou seën met woede oor onreg, onderdrukking en die uitbuiting van mense, sodat jy kan werk vir geregtigheid, vryheid en vrede. Mag die Here jou seën met trane om te stort vir mense wat pyn, verwerping, honger en oorlog ervaar, sodat jy 'n hand kan uitreik en hulle pyn in blydskap kan verander. Mag God jou seën met genoeg dwaasheid om te glo dat jy 'n verskil kan maak in hierdie wêreld, sodat jy dinge sal kan doen wat ander mense dink nie gedoen kan word nie. Mag jy glo dat die Here vandag met sy hand aan jou kom raak, en selfs in die onseker krake van die lewe, jou wil gebruik, ook tot seën verander. Amen.